Ek stap vanmôre verby hierdie suurlemoenboontjies. Kyk hoe mooi dra hulle in die middel van die winter. Dit was baie koud die afgelope paar dae. En kyk hoe floreer die boompie met al die suurlemoene. Terwyl ek hulle so kyk, dink ek, dis nou winter. En wat goed kan uit die winter uitkom, is koud en onplesierig. En dan kom hier hierdie mooi suurlemoentjies hier uit. Ek 'n bietjie gaan oplees. Suurlemoene is baie ryk aan Vitamiin C, antioksidante, help met gewigsverlies sê hulle, help beveg kankerselle. Het heel wat voordele. En my net weer eens laat besef dat selfs in die wintertye van ons lewens, selfs wanneer dit moeilik gaan, selfs wanneer die omstandighede dalk nie so gunstig is nie, kan die Here nog steeds iets goeds daar laat uitkom. Kan die Here nog steeds vrugte laat dra. Kan die Here ons nog steeds laat help om vir ander mense 'n gesonde vrug te kan gee, wat hulle geestelik ook kan beïnvloed en verryk. Kom ons dra selfs in die wintertye van ons lewens goeie vrugte.